Goeiedag. Vandag gesels ons bietjie oor kansellasies van diere. Waar doen ons dit op Logix en hoe werk dit? So die eerste belangrike ding wat ons moet weet by kansellasies van diere is dat dit slegs deur die eienaar van die dier gedoen kan word. Nie sommer deur enige een nie, maar net deur die eienaar. So ons kyk nou volgende hoe ons dit op Logix gaan doen. Die kansellasies prakties op Logix. Eerstens teken in met jou intekennaam en jou wagwoord. Dan by jou opskrifte gaan jy data opname, kansellasies. Jy kies kansellasies en daar verskyn twee opskriffies vir jou: elektroniese inventarislys en enkeldier. So as ons eers kyk na die elektroniese inventarislys, dit is waar jy meer as een dier op 'n slag gaan kanselleer en die enkeldier doen jy slegs in enkeldier. So kom ons gaan elektroniese inventarislys. Ons kies ons kudde. Dan kan jy op die skerm gaan sorteer watter diere jy soek. So eers kan jy selekteer volgens geboortedatum. Kom ons sê van 1 September af tot op hede. Geslag kan ons sê of manlik of vroulik of beide. Ek selekteer beide. Vertoon indekse of vertoon geen indekse nie. Ek gaan indekse vertoon. En jy kry jou lys. Nou as ons dan wil sorteer, kan jy gaan kies, wil jy hom op die ID gaan selekteer, en sorteer, dan sê jy dalende of stygende orde. Ek gaan sê sommer in stygende orde en hy gaan vir ons dit dan in stygende orde rangskik op jou diernommer, jou ID. As ek sê, gaan sorteer hom op geboortedatum, stygende orde, gaan hy ook vir ons dan op die geboortedatum hom sorteer. Goed, dan kan ons gaan kies, jy selekteer 'n spesifieke dier, jy sit 'n datum in wanneer jy hom wil kanselleer. Ons sê maar vandag, of ons sit in die 3de. Baie belangrik, kies dan jou kansellasierede. So ons sê sommer sieknes hierso. Jy doen dit met al die diere wat jy wil kanselleer dan. Scroll af en jy sê stuur alle veranderinge en hy gaan dan daai kansellasies doen. As ons net teruggaan na jou enkeldier kansellasie, selekteer ons weer dataopname, kansellasie, en dan enkeldier. En ons sit ons rekenaarnommer van die dier in of jou dier ID-nommer wat jou KKM jaar en volgnommer is. Ons sê stuur en die dier word dan gekanselleer. Ek moedig jou nou aan, gaan doen jou kansellasies vroegtydig op Logix. Dis baie belangrik om kansellasies te doen. Indien jy dit nie doen nie, bly gekanselleerde diere op jou boeke en dit beïnvloed dan op die ou end jou teelwaardes, want die ooie lam nie meer nie, lang interlamperiodes, laat daar sedert laaste lamming, so kanselleer daai diere en kom voor. Jou storie begin hier.